Hou nie brink, Marliesie. Jy moet kyk na kwaliteit. Kan julle my sien? Julle kan my amper nie gesien het nie. Dames, waarskuwing. Die mans is jags. Dis daai tyd van die jaar. 1 Mei in Suid-Afrika maak die jagsseisoen oop. Die manne is jags. Maar wat lekker is, hulle begin weke voor tyd reg te maak. So is genoeg waarskuwing vir jou om ook jou goedjies agter mekaar te kry. Hulle maak hulle messe skerp en dan lekker is om die naels ook skoon te maak. Hulle haal 'n byltjie uit. Jy weet, jy het nie eens geweet hy het so 'n byltjie nie. Bring dit die Khoi San en hom daar uit dat hy nou 'n byl en 'n spies en 'n ding nodig het. En natuurlik altyd die nimmerlike toiletpapier. Sal hulle nou vir my vertel dis om te merk waar die bok geval het? Ek dink is om 'n veldjie te kap, jy weet, die wind so deur alles te voel, hy vryheid. Kyk, is natuurlik hartseer. Jy sal sien as die manne terugkom van die jagveld af, is daai bakkies toegegooi met seile, karavale. Want hulle steek die bokke weg omdat hulle so sleg gekwes is. Kyk, in Amerika sit hulle die bokke op die hoed, op die dak. Man, dit is open for display. Maar nie in Suid-Afrika nie. Ons noem ook die Suid-Afrikaanse jagters baie keer biltongjagters. Want hierdie tyd wat hulle daai bokke nou klaar gekwes is hulle klaar. Soos chili sticks, jy weet, sulke klein stukkies aanflarde, en dan maak hulle ook meestal maar mince en droë wors. Ek voel nietemin, help hulle daarmee. As hy nou gepak is, al die goedjies, die ou tripod skietstok, want hy bewe, kan hom nie inbewe nie. Dan wat jy doen, bemoedig hom. Sê: "Pappa, gaan jou mis, gaan nou jou verlang. Jy gaan 'n hele naweek weg. Ek hoop jy gaan oukei wees. Ek hoop jy gaan kos hê om te eet. Skiet maar vir die pot, maak seker daar's kossies." So sien hom af. Maak of jy hom gaan mis. Pink 'n traantjie, maar moenie dit nie oordoen nie. En dan waai jy net so. En as hy sy ghillie suit vra, dan sê jy: "Nee, ek hou hom. Tata pappa. Mooi ry. Tata. Tata." O, jy moet hartseer lyk. Ag, tata pappa. Tata. Nou dat pappa weg is, kan jy op 'n hartseer lyk en jy kan jou eie pakkie. Want dis hoe hy lyk. Jy sorg dat jy 'n vars koekie het, want onthou, jy hoef nie te kook nie. Jy hoef nie eens die bed op te maak nie. Jy kry vir jou lekker dik roomkaasie, want hoekom dan nou nie? 'n Lekker brandsousie, want mens wil brand terwyl pappa weg is. Jy kry vir jou 'n vleis wat jy nie hoef gaar te maak, kook, braai, niks nie. Jy kan hom net so sit en kerf terwyl jy nou daai ure se Netflix, die weer daai romance comedies wat jy nooit alleen mag kyk nie. Nou kan jy dit kyk, want jy hoef niks te doen nie. Sit jou voetjies in die lug en dan kry jy vir jou 'n versnapperingkie. Mens moet tog altyd kyk dat jou vloeistofinname genoeg is. En wat is nou beter as 'n kroner? Dit span die kroon op jou naweek. En dan om alles te kroon, kry jy vir jou 'n mooi kersie. Maar Lisie, hierdie ding wil nie vat nie, man. Ek kan sien jy het hom by die Chinese mark gekoop. Ja, en hardloop gou boeremark toe. En dan so sit en wag jy nou die naweek om totdat daai biltong en daai droë worsies aankom. Moenie huil nie. Die mans is jags, maar vir jou is dit net so goed. Gegroet van Matie, kontak my vir nog advies, hoor.